Ons eerste pitstop die week is by Tuks. Wag, meer spesifiek, Magrietjie se jaarlikse vloerpons aksie. Ai, studente sal ook aan enige rede dink om te partytjie. Gits, selfs Johan Stemmet is hier. Ons het vanaand vloerpons, dis 'n ding wat ons elke jaar doen. Basies maak die vloere mooi en dan van daar af drink ons punch op elke vloer en Stoeke is vanaand hierso om ons te kom judge. So ons hoop dit gaan goed. Ja nee, ek is excited, hoor. Ek weet nie, ek verwag baie dinge. Dit is 'n legendary aand elke jaar, jy weet. So ek weet nie wat vanaand gebeur nie, maar ons is reg hiervoor. Hoekom is jy gelukkig genoeg om te judge vanaand? Maar goeie vriend Rian het my gekies. So daar's geen vereistes hoekom jy so judge moet wees. Op stukke, jy moet op stukke wees en dan kan jy judge. Hoe werk die punte? Okay, die punte werk so. Ons het 'n kategorie vir decorations, vir participation, die musiek, vir die effort en vir die punch. En dan volgens dit gee ons dan vir hulle punte en dan kyk ons wie wen. Lyk soos 'n poppievloer die. Hoe is vloer 4? Vloer 4 was great. Ek voel nou net soos 'n Barbie girl en ek het lekker gesing en ek kon dit sing en ek kon op die noot sing en dit was fantasties geweest en dit was baie lekker. Hoeveel punte kry vloer 4 sover? Dis geheim. Ek mag nie sê nie, dis goed geheim. Maar dis goeie punch. Ek meen, ek was sy persoonlike ken gewees. Ek meen, seriously, het jy gesien hoe hot sy was, daai babe? Blonde hare girl. Seriously? Nee, ons het nie gesien nie. Vir my, hoekom lyk jy so? Ons het 'n musiekvideo gedoen van Regina Spektor en dit is Fidelity. So dit is verf en dit was swart en wit en toe ewe skielik breek 'n hartjie en dit is colour blast oral. Wat is in julle punch? Wel, ons punch word jakka genoem. Dit is basies suiker, suurlemoensap en dan so 'n paar ander spesiale ingredients en dan vodka natuurlik. Hoe gaan julle skoonmaak? Wel, ons staan nie regtig belang om skoon te maak nie, maar ja, ons sal seker maar net die plekkies so opvind, wegpak tot volgende jaar toe. Ek is lief vir kleur. Ek wil 'n reënboognasie, representative van die reënboognasie. Op 'n reënboog op ons gekots het. Regtig. Ek glo dis 'n film sien, jy weet, hulle gaan ons, jy weet, as in die akteurs ek van 'n stage sien, toe kom hierdie klere en ek is so. En die volgende vloer lyk soos iets uit 'n reality show. I take it you're survivor. Yes, we are definitely. We wanted to make it as authentic as possible. We're going green. Okay, what's in your punch? We have Ben Coco, we have vodka, we have bubblegum sours, and we have Palm Beach, and we have Sprite, and we have Fanta Grape. How drunk does the judges seem? A lot. They seem drunk. Like, I don't think they can make it to the 11th floor. Hoe was hulle punch? Hulle punch was baie lekker en dit was in 'n baie kreatiewe glas gewees. Daar was 'n pineapple wat uitgehol is wat regtig cool was. Hoeveel drank dink jy was in hulle punch? Wel, nie so baie nie. Dit was nog lekker. Verstaan, dit was nog lekker, dit was nie sleg nie, nie te sterk nie. Jette, maar daai is groot glase. Wat is julle tema sommer vanaand? Dis California Girls van Katy Perry. Wat is in daai glas? Baie vodka, baie cane, cranberry juice, Sprite en water. Lekker. Bra. Rian, weet jy rooi lippe tans? Ja, ek weet, dis is awesome. Dis die watermelon punch. Dit was lekker. Jette, en dit maak so lekker. Wat is 'n aksie by Tuks sonder ietsie blou? Wat is julle tema? Hoe het jy jou hare so gekry? Van 'n waterbottel, 'n halwe blik haarspray en so 15 minute se preparation tyd. En dan sien die eindresultaat. En tyd vir die judges om 'n nugget besluit te neem oor wie die wenners is. I'm a survivor. Overall, Portia, you guys were amazing. Thank you for that. You really made the whole evening a success. Thank you very much. Magrietjie, woo! Make it rock.